Ek wil weet u naam, watter graad u seun is. U hoef nie sy naam te gee nie, by watter skool. En dan net vir ons sê, hoe voel julle oor die feit dat meneer Michael Gundling Portugal verlaat het sonder julle kinders? Hy is al in Suid-Afrika. Hy gee geen antwoord oor wat gebeur het. Daar's geen kommunikasie nie. Vertel net vir my hoe jy voel en wat die gebeure vooraf gegaan het. My naam is Erika Kotse. My kind is in HTS Belwe, hy is onder 19. Wat nie weet hoe voel ons? Ons is baie ontstel daaroor. Baie. Ek bedoel, ons van die ouers het baie hard gewerk om ons kinders dit moontlik te kan maak om te gaan. En ons is gelukkig, ons kinders wat onder 19 is, het dan gekoop op hulle eie. Maar ek bedoel, ek dink dit is baie laag van hom. Ek dink regtig, hy kon ons miskien voor die tyd al ingelig dat daar probleme is. Is daar enige kommunikasie tussen meneer Gundling en die ouers? Geen. Ons het 'n SMS op die Saterdagoggend wat sê daar's probleme en ons het ekstra geld en van daar af niks. Absoluut niks. Ek het verneem dat hy is Saterdag aand of Vrydag aand is hy uit Lissabon uit. Ek weet nie, ons het weer gehoor, hy is by die ambassade in Lissabon. My kinders sê hy het sy kamer of sy bungalow ontruim en hy's missing, hy het ook nie saam met hulle teruggevlieg, so ons neem aan hy's terug as Suid-Afrika. Is daar enige kommunikasie van sy prokureur, meneer Piet Hugo? Nee, my man het met die prokureur gepraat en hy het net gesê Michael sal met die ouers praat as hy terug is in Suid-Afrika. Beplan julle om strafregtelike aanklagtes teen hom in te dien? Teen wanneer? Ek weet nie hoe my man hanteer dit, maar ons is van hulle wil eers al die ouers kontak, die namens al die ouers praat, ons het teen mond uitpraat. So ja, ons gaan definitief. Ons is almal ongelukkig vir die ekstra geld en al die dinge wat daar gebeur. Hoe voel jy as ma oor die feit dat hy, 'n groot mens, julle kinders daar gelos is en voort is sonder om enigiets te sê? Ja, dis vir ons baie erg. Dis vir ons kinders verskriklik uitgesien daarin. En ons het al gevoel, Dynus het gesê solank hy toe ons hom aflaai op, solank Michael net hier is, dan sal hy okay wees. En toe raak Michael net weg. Jy moet my sê jou naam, van watter skool, wanneer julle daar in Portugal aangekom het en wat gebeur het? My naam is Albert Tron, ek kom van Polrus. Ek kan nou net presies die datum onthou wat ons in Portugal aangekom het, maar ons het in Portugal aangekom en Michael was al met ons met die tour gewees en ons het daar gekom. Toe ons al aangekom het, toen besef ons al ons het een bietjie chaos met die finansies en so wat verkeerd was. En ons het toe op een of ander manier toe uitgewerk gekry en toe verblyf gekry. En ons het aangegaan met die tour soos normaalweg en ons het al ons games gespeel, dus ons alles gedoen. Toe later in die toernooi, toe kom alweer probleme gewees met die geld en so. En toe is ons ouers nog geld inbetaal het en toe is die verblyf weer uitgesort. Het is nou net op een wedstrijd uitgemis en op een excursie wat ons na dierentuin toe gaan, maar verder was alles baie lekker en ek weet die coaches het die tour gered. So. Meneer Gundling, Michael Gundling, wat die tour moes reël, hy was glad nie in verbinding met julle ouers nie. Was julle bewus daarvan? Hy het blijkbaar ek het met my pa gepraat en hy het blijkbaar vir my pa vertel dat ja, alles is nog fine en so en SMS en so, terwyl daar eintlik 'n krisis was en so, maar ek meen ja, ek weet eintlik wat veel aangaan hierdie, maar ek meen die onderwysers het ons gered. Groot moeite gemaak het ons en het baie lekker toe afgegaan. Okay, baie dankie.